Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Matteus 6 vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Vandag se boodskap is getiteld Bekommernisse. Ons moet duidelik verstaan wat Jesus in hierdie teksvers verbied en wat hy eis. Jesus verbied ongelowige bekommernisse. Jesus hou nie van lui, roekelose en onverantwoordelike of kortsigtige gesindheid teenoor die lewe nie. Vrees haal al die vreugde uit die lewe. Jesus roep ons om ons plig met blymoedige geloofsvertroue te doen. Ons mag egter nie vrees en bekommer oor die dag van môre nie, want ons weet tog God sal voorsien en hy voorsien altyd. God het aan ons die lewe geskenk, die grootste van al die gawes wat hy aan ons skenk. Dis kan ons hom vertrou om ook aan ons die behoeftes te voorsien wat die lewe ondersteun. Ons hoef nie oor môre te bekommer nie, want God sal sorg. Bekommernis is 'n emosie van wantroue in God. Oorwinning lê in ons verhouding met God. Is ons verhouding sterk, intiem en persoonlik, of is dit maar net 'n oppervlakkige geloof? Vrees is nie die grootste sonde nie, maar dit is wel die mees verlammendste. Ons durf nie ophou glo, vertrou en hoop in ons Verlosser Jesus Christus nie. Gebed, lesing uit sy woord en stilte tyd saam met God skenk aan ons die vrede en die vreugde om elke dag met 'n glimlag tegemoet te stap. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons lê nou vanoggend al ons bekommernisse voor U neer en vertrou dat U sal voorsien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.